Goeiedag, koningse kind. Dankie dat jy ingeskakel het. Welkom by die oase van Jesus liefde waar ons glo daarin om die Here te aanbid, om mekaar te versorg en om mense wat buite ons gemeente is ook te versorg en vir hulle hoop te gee. Welkom by ons. Mag jy regtig lekker fokus. Ek gaan vandag oor 'n baie interessante tema praat, iets wat ek ook eers eintlik ontdek het wat het regtig beteken toe die teks my begin vat. Ek hoop dit gaan vir jou sommer 'n wonderlike erediens wees om te hoor wat bedoel die Here Jesus toe hy gesê het, wees jy dan volmaak, soos my Vader in die hemel volmaak is. Jy al bietjie daaroor gedink. Kom ons word stil voor die Here en dan bid ons dat die Heilige Gees oor ons besit sal neem, oor jou besit sal neem. Skakel af van die gedruis en die geraas en skakel in nou op die Here se grootheid. Kom ons word stil. Groot en wonderbaarlike dade, Here onse God. U dade is groot, almagtige, reg en betroubaar is u optrede, koning van al die nasies. Wie sal u nie vrees nie, Here? U naam nie verheerlik nie. U alleen is heilig. Al die nasies sal kom en u aanbid, want hulle sal sien dat u handelswyse altyd regverdig is. Here, ons buig voor u, die almagtige, die grote, die Alfa en die Omega. Praat nou met ons. Ek bid dit in u naam. Amen. Mag daar vir jou baie liefde en baie genade en baie vrede wees. Mag jy die teenwoordigheid van die Here belewe en mag jy met krag en vervulling en visie in jou hart die pad vorentoe aanpak. Ja, ons wonder altyd, hoe gaan dit nou wees na COVID? Hoe moet ek wees? Wat lê vir my voor? Wat verwag die Here van my? Ek wil begin deur sommer net te praat oor die goue reël van die lewe. Daar's mense wat die goue reël van die lewe heeltemal verkeerd verstaan. Die Engelse praat ons van the golden rule. Tik in Google, what is the golden rule? Dan sien hulle, dis die aanhaling wat Jesus gesê, doen aan andere wat jy wil hê, hulle moet aan jou doen. Maar daar's mense wat dit heeltemal verkeerd verstaan. Daar's mense wat sê, nee, mens moet aan andere doen wat hulle aan jou doen. As jy aan my slaan, dan sal ek aan jou slaan. As jy oor my skinder, sal ek oor jou skinder. As jy my beledig, sal ek jou beledig. As jy my verneder, sal ek jou verneder. As jy my nie groet nie, gaan ek jou nie groet nie. As jy my nie nooi om by jou te kom kuier nie, gaan ek ook jou nie nooi om by jou te kom kuier nie. En wat jy aan my doen, sal ek aan jou terug doen. Is dit soos die Here wil hê ons moet lewe? Is dit dalk iets van dit wat jy in jou eie lewe het? Is dit hoe kinders van die hemelse Vader moet wees? Wat het die Here Jesus gesê toe hy gesê het, julle moet julle vyande lief hê. Julle moet die seën wat julle vervloek en julle moet bid vir hulle. Wat het die Here Jesus bedoel toe hy gesê het, julle moet word soos julle hemelse Vader. Wees dan volmaak soos julle hemelse Vader. Kom ons lees 'n bietjie uit Matteus 5 van vers 43 af. En dan kyk ons veral na vers 48 as die teksvers wat 'n mens se hart raak. Ons Vader, help my om te verstaan wat u seun die Here Jesus bedoel het toe hy gesê het ons moet word soos wat u is. Help ons om te verstaan wat is u droom vir elke mens wat u geskep het. Help ons Here om te weet wat u wil hê ons moet wees. Matteus 5 vanaf vers 43. Julle het gehoor dat daar gesê is: jy moet jou naaste lief hê en jou vyand moet jy haat. Maar ek sê vir julle, julle moet julle vyande lief hê. Seën die wat julle vervloek. Doen goed aan die wat julle haat. Dis 'n aanhaling uit Lukas 6 wat oor dieselfde bergpreek praat. En julle moet bid vir die wat julle vervolg. Sodat julle kinders kan wees van julle Vader in die hemel. Hy laat immers sy son opkom oor slegtes en goeies en hy laat reën oor die wat reg doen en die wat verkeerd doen. As julle dan net die liefhet wat julle liefhet, watter loon kan julle dan nog verwag? Maak die heidene nie maar net ook so nie. En as julle net die broers groet
wat doen julle meer as ander? Maak die heide nie, maar net ook, net so nie. Nee, wees julle dan volmaak, soos julle hemelse Vader volmaak is. Die Ou Testament, in Exodus 21, ons weet, in Exodus 20 word daar gepraat van die wet, die 10 gebooie, Moses was op die berg, hy het 10 gebooie gekry en afgekom en die 10 gebooie gegee. Maar toe, in Exodus 21, het hy nog ander gebooie ook bygegee. Hy sê, die skade wat mense aan jou doen, moet ook aan hulle gedoen word. Het staan so in Exodus 21 vanaf vers 24 af. As iemand jou oog beskadig, dan moet sy oog ook beskadig word. Een oog vir oog en een tand vir een tand, dit ken ons mos. As jy iemand doodmaak, dan moet die staat jou ook doodmaak. So was het al die jare voor Jesus gekom het. As jy iemand sy been gebreek het, dan moet die staat jou been ook breek. Dit was reg en gerechtigheid in daai tyd. Maar die Here Jesus is gestuur uit die hemel uit om die 10 gebooie vir ons duideliker te verduidelik. Want dit was nie die gees van die Vader, dat daar een oog vir een oog en een tand vir een tand moet wees, en dat ek net die groet wat my groet, en dis heidene wat so maak. Ons, wat kinders van die Here is, het die Here Jesus gesê, moet uitstaan. Nou, die Here Jesus het nie op Sinai gestaan, hy het op die berg, daar by die meer van Galilea gaan staan, en duisend is het omgevolg, en hy het met hulle begin praat, oor wat die bedoeling van die 10 gebooie is. As jy van Matteus 5 af lees tot hier by Matteus 7, dan sien jy hoe Jesus stikkie vir stikkie die 10 gebooie verduidelik en vir mense mooi sê. Sommiges het nie daarvan gehou nie, want hulle het gesê, hy verander die wet. Jy mag nie aan die wet verander nie. Sommiges het verstaan, hy gee inhoud aan die wet en hulle het hom gevolg. Ons gesels vandag spesifiek oor hierdie ding wat die Here Jesus gesê het, jylle moet word soos jylle hemelse Vader. Jylle moet soos kinders van die Vader lyk. Jylle moet so volmaak soos die Vader wees. Nou, dit is seker een van die moeilikste sinnetjies in die Bybel, wat ek altyd so woerts verby geblaai het, want dit was vir my, dit staan in die Bybel, maar ek wil nie nou al weet wat dit beteken nie, totdat ek op een dag gaan sit het en na die oorspronkelike taal gaan kyk het, wat beteken dit? Want die Here Jesus sou toch nie van jou verwag en van my verwag om iets te kan doen, wat ons nie kan doen, of te moet doen, wat ons nie kan doen nie. Hy sal toch nie die onmoontlike opdrag vir ons gee nie. Nee, wat het die Here Jesus rarig bedoel, toe hy sê, wees jy dan volmaak, soos jou hemelse Vader volmaak is. Die Griekse woordjie, dit is altyd lekker om na die oorspronkelike taal te kyk. Ek weet so alle mense wil leer hoe om na die Grieks te kan kyk. Deesdae kan jy op jou internet ingaan en kan jy die Afrikaanse tekst, dan kan jy vir hulle vra wat is die Griekse tekst, en dan geef jy die Grieks en dan kan jy gaan kyk wat beteken. Nou die woordjie wat gebruik word vir volmaak is teleios. Dit is die Griekse woordjie. Nou hoor nou net teleios. Jy gaan net nou gaan daar vir jou iets snap en wat jy gaan sê, wow, is dit wat het beteken? Die Griekse woordjie teleios kom van die woordjie telos af. En telos, die stamwoord, beteken dat ek moet my doel bereik. Dis om jou doel te bereik, om jou taak wat jy het af te handel, om te wees wat jy behoort te wees. Dis wat telos beteken. Jesus' woorde vir die mense wat Grieks verstaan, is teleio oos o pater, imoon. Dit beteken, word soos jou pa in die hemel. In die hemel is bykie later in hierdie gedeelte, maar word soos jou vader, bereik jou doel, soos wat jou vader in die hemel is die doel waarover jy geskep is om een beelderaar van jou vader te wees en meer soos die vader in die hemel te wees. Nou kom ons kyk nou, die woordkie teleios, kom van die woordkie telos, en nou kom ons kyk nou na die betekenis van die woordkie teloskoop.
Jy al gedink waar kom die woordjie teleskoop vandaan? Skopos beteken om te kyk, nê. Nee. Telos beteken om my doel te bereik, om te kyk wat ek eintlik wil sien, wat ek raak wil sien, daar ver wat ek nou nie kan sien. Ek het 'n teleskoop nodig om te kan sien waar ek moet sien. Om telos beteken om jou doel te bereik. Wanneer 'n kind 'n volwassene geword het, hulle gesê hy het telos bereik. Hy was 'n kind, maar het gegroei na 'n volwassene. Hy het teleo bereik. Wanneer 'n student gestudeer het en hy sy graad gekry het, het hulle gesê hy het teleos. Hy het sy graad verwerf. Hy het begin as 'n student, maar hy het uiteindelik sy graad verwerk. En nou die interessante bereik. Die interessante is, kan jy onthou, wat is die woorde wat ons altyd aanhaal wanneer Jesus sy laaste kruiswoorde, toe hy gesê het, dit is volbring. Kan jy onthou die Griekse woorde, jy hoor dit baie keer, staan daar tetelestai. Tetelestai beteken, dit kom van die oorspronklike woord, my doel wat ek moes uitvoer, het ek nou volbring. Tetelestai, kom van die woordjie telos af. Kom ek verduidelik het verder vir jou. As ek nou 'n skroewedraaier vat, en daar is 'n skroef wat los is, en ek kry die regte skroewedraaier wat reg in die gleufie inpas, en ek begin daai skroef draai, en ek draai hom totdat hy ordentlik vas is, dan het die skroewedraaier sy doel bereik waarvoor hy gemaak is. Hoor jy, as die Here sê, wees dan volmaak, soos jou hemelse Vader volmaak, sê hy, kom in die proses om meer en meer soos jou Vader te lyk. Want dit was die doel waar ons geskep het. Hy het ons geskep na sy beeld, om sy beeld uit te dra. Daar is 'n spreekwoord wat sê, aardkie na sy vaartjie. Hierdie kind is net soos sy pa. En dit is wat die Bybel vir ons sê, word julle dan volmaak, soos julle hemelse Vader, begin meer en meer lyk soos hy lyk. Word wat jy bedoel is om te wees. Dis die bedoeling. Moenie soos die mense wat op die aarde is en die ongelowiges en die alledaagse mense lyk en 'n oog vir 'n oog en 'n tand vir 'n tand en 'n groet vir 'n groet gee nie. En 'n uitnooi vir 'n uitnooi nie. Nee. Doen anderste as die hemelse Vader. Ag, as die aardse mense, wees meer en meer soos jou hemelse Vader. Daar's 'n Joodse verhaal wat vertel word rondom hierdie begrip wat sê toe die Israeliete uit Egipte uitgetrek het, het die Egiptenare hulle mos agterna gesit. En toe hulle by die Rooi See kom, het Moses mos sy scepter geswaai en die Rooi See het oopgegaan en die Israeliete is deur die see. En toe hulle deur is, sê die verhaal, het die see die Egiptenare toegemaak en hulle is almal daar dood. En die verhaal sê, en die engele wat gekyk het hoe dit alles gebeur, het gehuil en gejuig, die volk van God is gered. En toe hulle opkyk na God, toe sien hulle God het 'n traan wat oor sy wang rol. En toe sê hy vir hulle, die werk van my hande het tot niet gegaan. Hoe kan julle daaroor juig? Ek het ook bedoel dat hulle meer en meer soos ek moet wees. Jesus se bergpreek is lynreg teen wat die wêreld wil hê. Toe die Here vir Kain sê, Kain, moenie so jaloers wees op jou broer, het hy sy broer gaan doodmaak. Die Here het vir hom gesê, wees lief vir jou broer, maar hy het hom gaan doodmaak. Bismarck, 'n Duitse leier, het gesê, die bergrede van Jesus is vir godsdienstige dromers. Dis onprakties en dis onhaalbaar, mens kan dit nie bereik nie. 'N Duitse kanselier, Helmut Schmidt, het gesê, die bergrede van Jesus is die einde van politiek. Dis die prysgee van alle politieke orde. Die bergpreek werk nie
in politiek of in die wêreld nie. Maar wat het Jesus gesê? Jy moet jou vyand lief hê. Behandel jou vyand soos wat jy wil hê hy moet jou eendag behandel. Dis wat Jesus gesê. Hy sê julle moet bid vir die mense wat oor julle skinder, wat julle vervolg, wat julle wil verneder. Seën hulle. En dan sê hy, hy laat immers God, laat die son opkom oor die slegtes en die goeies, oor die gelowiges en die ongelowiges. Hy sorg vir almal op hierdie aarde. Hy laat reën oor die wat reg doen en die wat verkeerd doen. Wat is ons wegneem gedagte vandag? Ons wegneem gedagte is, word meer en meer soos ons hemelse Vader. Aarkie na jou hemelse vaartjie. Sal jy dit onthou? Aarkie na jou hemelse vaartjie. Dis wat die Here van ons verwag. Ons moet anders wees as die wêreld. Die boodskap vertaling is verskriklik mooi. En dis makliker om te verstaan en hy verduidelik dit eintlik baie mooi. Daar staan in die boodskap: julle moet soos julle hemelse Vader wees. Hy het almal hier op die aarde lief. As julle ook vol liefde en respek optree teenoor almal met wie julle te doen kry, doen julle presies wat die wet van julle vra. Dan stap julle in julle hemelse Vader se voetspore. Dan is julle net soos hy. Dis die roeping. Dis wat die Here wil hê wat ek moet vandag en môre en oormôre wees, is om altyd te vra, Here, hoe sou u wou gehad het? In Efesiërs 2 vers 4 staan daar, julle is in gedade gered. Word nou waarvoor die Here julle bestem het. Word nou al hoe meer soos Jesus wat op die aarde was, wat soos sy Vader is, wat in die hemel is. Mag die Here gee dat ons uitstaan as koningskinders en dat die wêreld sal sien ons lyk soos ons hemelse Vader en ook kinders van die hemelse Vader sal word. Ons Vader wat in die hemel is, vergewe my dat ek soms 'n tand vir 'n tand en 'n oog vir 'n oog en 'n been vir 'n been in my gedagte het. Vergewe my dat ek agteroor sit en wag dat hierdie een aan my terug doen wat ek aan hom gedoen het. Vergewe my Here dat ek wil vergeld. Vergewe my dat ek nie u hart in my ronddra nie. Nou bid ek, Here, dat u my aardse hart, wat soos die wêreld is, dat u hom sal uithaal en dat u vir my, u hart in my sal laat klop. Dat my hart soos Jesus en soos sy Vader sal klop en alle mense sal lief hê. Help ons, Here, deur die Gees, om liefde te leef, om wysheid te leef, om die aarde te maak wat u van ons verwag het om te maak. Ek bid dit in u naam, Here Jesus. Amen. Baie dankie, ek hoop jy verstaan die teks. Wees volmaak beteken nie wees presies soos God nie, maar word meer en meer soos God is. Mag dit 'n wonderlike uitdaging vir jou wees en mag ons ander inspireer ook daarmee. Die genade van die Here Jesus Christus en die liefde van God die Vader en die kragtige werk van die Heilige Gees is met jou om meer en meer soos ons hemelse Vader te wees. Amen.